in aand en almal. Ek kan nie nou kyk. Eh uh, Chantelle Chantelle is live langs my. Lekker môre weer langs my in die Passasier City. Al kan julle hom nie sien nie. Eh uh, lekker môre klok. Lekker laggies om dit te hê. Baie welkom. Dit is Bybelskooltyd en vanaand, ag man, elke week is 'n baie spesiale tema vanaand bevat ons so Jesus die aanbidder. Kritiese vraag oor wat is ware aanbidding? Maar voordat ons hier wegtrek, kom ons kyk en ons hoor eers gou van almal wie's daar. Dis 'n paar minute. En eh uh, Shontel wat sê: "Hallo geliefdes, so kom ons hoor wie's die res van julle. Ek sien my komment blokkie lyk like dit my werk naam nou weer vanaand vir 'n slag, so ek hoop ek gaan eh uh... François op, Hendrie's op, goed, dit is op. Goeiedag nee, Franswaal albei. Hallo, julle is almal daar. My getroue, ek weet ons moet eintlik so halfe aanlyn eh uh, persensielys amper. Ons moet soos om te kyk wie is aanwesig in klas en eh uh, vir die van julle wat elke maandag aan getrou op tyd is. Wel, dan baie spesiaal, baie lekker om julle by ons te hê. Ja, wonderlik. En eh uh, sommer net terwyl ons weg te werk vanaand, e uh, dok wat ons vanaand definitief wil doen is om jou eie psalm te skryf. Wat sou jou psalm wees? Dawid het 100 en hy het nie almal geskryf nie, maar ons het 150 psalms in die psalmbook en van hulle is geskryf deur ander skrywers. Salemoe aan alle ander wat ook geskryf. Ek weet John Wesley het 'n magdom liedjies geskryf en so voort, maar jy hoef nie 'n liedjieskrywer te wees om 'n psalm te skryf nie. So ek wil julle somme hier in die begin van vanaand se sessie al hierdie huiswerk gee om 'n psalm te skryf, jou eie lofsang aan die Here waarvoor jy dankbaar is van die Psalms is so 'n bietjie van 'n klaaglied wat later in lofsang word. Maar hoe jy dit ook al wil doen, jou hart, dit wat jy voel en beleef met die Here en waar jy met die Here is om sommer net sy lof te besing. En uh, dit met ander te deel. En ons sal baie bly wees as julle dit, dit vir ons hier op die WhatsApp groep op hierdie spesifieke post van hierdie Bybelskool vanaand as julle sommer daar julle Psalms met almal kan deel en dit sommer daar in julle eie comment chat vir my kan skryf. Dit sal nou regtig amazing wees en van julle wat kreatief is wat dit al so doen terwyl ons praat vanaand, kan ons miskien alsoet aan die einde van vanaand 'n stukkie van julle lofprysings saam geniet. Kom ons gaan net eers saam bid. Vader, baie dankie vir die voorreg dat U vlees geword het en onder ons kom woon het om vir ons te wys wie U regtig is. Nie net deur die, die skrifte nie. Oor die vleeswording van Christus Jesus het U vir ons kom wys U hart, U wil, hoe U leef, wie U is en hoe U wil hê ons moet leef. Here, dankie vir die voorgesig. Dankie dat ons U mag ken en dat U Uself aan ons openbaar sodat ons U kan ken deur die Heilige Gees. Amen en amen. All right, ek het jy nou ons al komment en ek sien nou nie by my komment blokkie enige comments nie. So as jy hulle nie iets skryf nie kan ek dit nie sien nie. So, so jy moet so no. sê net hallo en daar waar jy doen. Jy doen. Miskien ek dit nou net hmm. nie. Alnot alle hoe sê daar in Terry, Monica, Milizaan, Pieter. Oh, okay. All right, daar al, kry ek nou die kommentaar, want ek het gaan hier 'n ander blokkie oopmaak, dit ek kan net sou kan sien wat jy wat jy vir my sê want anders dan ek, ek het nou nie sien nie ek sal met die tegniese manne hier moet praat uh van hierdie aplikasie wat ek hier gebruik. Uh daar sê nou kan ek julle almal sien. Ons is net bytyd terug van George afgery. Goeieste. Hi Rupert, eens laat, is yes. lekker om uh jou by ons te hê. Rupert was komte altyd deel van ons administrasie jare terug daar in Howsister. So lekker om jou by te hê, Emile Zande. Uh sê hallo Witke, al die pad daar van Arabi Zande UNAM. Man, man. Alrite. Ooh man, dis lekker da. Alrite. So <laughs> welkom Marit. Ag, dis so lekker om julle almal by ons te hê. So groot voorreg. En vanaand, weet ek, sommer ek dink aan nou Marit. Marit en liebye net een van julle gunsteling temas ek sien nou so die agtergrond, die agtermees so is 'n bietjie donker. Kom ons vat hom so 'n bietjie. Dit lyk like so die groen skrin wil nie vanaand lekker saamwerk nie. Nou ja. Hier gaan ons begin. Hierdie eerste sinnetjie ware aanbidding wat God behaag gebeur wanneer jy jouself volkome aan God gee. Ons dink aan Romeine 12 vers 1, nee, dit is die hart van die Here dat ons onsself sal gee as lewende heilige offers wat vir God welbehaaglik is. En dis uiteindelik die lofprysing, die aanbidding, die weekwerk, die soos 'n vleessoffer daardie tyd wat 'n brandoffer vir God was so is die vleesoffer van ons lewe ons hele wese waar ons ons vleeslikheid ons menswees vir die Here gee as 'n offerwerk uh, en onsself aan hom toewy Matteus 16:25 wat sê as julle my wil volg moet jy jouself verloën jou kruisopneming volg. En, en daar's iets daarvan dat ons so Christus Jesus vir ons gewys het om ons self volkommegie. Jesus sê ek doen niks as die Vader en uiteindelik sy lewe gee vir ons sondes terwyl hy onskuldig is. So dis soms so by die wegterek plek wat is ware aanbidding. Nou ja ateista sino sit jy fun in die kerkke waar waar daar nou 'n werelike betoog beteken aan die gang is en 'n wetywering tussen kerkke tussen watter lofprysings en onderhouding is nou dalk beter as die ander en natuurlik seker definitief in die goue maatiese pinkste beweging dat lofprysing mensgesentreer geraak het in 'n sekere sin nie altyd nie ek veralgemeen maar wat dit gaan eintlik oor die musiek wat mense dan nou van sal hou en wat mense sal trek so lofprysing gaan nie eintlik oor die aanbidding wat God verlang of dat dit godgerig is nie maar dit gaan oor mense te trek en hoe ek ons kan saam sing in die musiek wat ons geniet en dan die appel wat ons moet hier van die begin af maak is dat God aanbidding gaan oor hom ons aanbid aan die einde van die dag 'n lewende God nou uh sommer net so te te inleiding ek het ek sal kyk of ek dit gou vinnig genoeg hier kan inbring en vanaand se se praat maar ek het 'n video greep uh, of eintlik meer skyfies ek nog so kan sê gemaak op 'n storie maar julle kan dit nou self gaan doen waar ek net in Google gaan tik het worship en dan gaan kykie na al die verskillende aanbiddingsforme wat jy in hindoeïsme en die muslim geloof uh, boeddisme ensvoorts uh, sou sien en dit is interessant dat die regde al hierdie gelowe is daar 'n ekspressiewe lofprysing daar's 'n buiging daar's daar's 'n neerbuigende respek en voor jy voor lê voor die Boeddha en as die uh, kersse aansteek daar's hierdie hele klomp rituele wat dan nou, nou as 'n aanbidding gesien word van die godheid en as dit net vir my so amper vreemd dat daar in valtye gereformeerde geloof die uh, idee ons staan het dat 'n mens sonder enige beweging, enige uh, liggaamlike deelname die Here aanbid. En ons weet dit deur Calvin en Luther wat bietjie wou weg beweeg het van die mystisisme van die Katolieke Kerk omdat hulle so woordgesentreerd was en die redding was scriptura alleen, die, die woord alleen. En as gevolg daarvan wou hulle niks bygevoeg het as die suiwerheid van God se woord en dat ons daardie God se wil sal volbring die ander aanbidding is om die wil van God te doen deur die doen van die woord wat natuurlik 100% waar is maar daar is ook 'n stukkie stik, daarvan van ekspressiewe lofprysing ons gaan meer daaroor sê Maar Markus 14:13 uh, is net so kosbaar want ek begin hè onthou Jesus. Dit gaan nie oor hom so ons wil van hom afleer nie oor wat 'n kerk het nou die regte styl van lofprysing. Wat sien ons van Jesus? En ons sien dat daar 'n entjie daarvan het hy op die grond gekniel en gebid. So daar sien ons iets van 'n ekspressiwiteit, die beweging wat Jesus gedoen het om te kniel en te bid en dit ek dink nog steeds daar is iets daarin besonder. Danksyme s'nou so in 'n grappie wat ek gelees het dat daar was blykbaar 'n uh, elektriesiën en 'n uh, baptiste predikant en 'n katolieke predikant um, en die elektriesiën het nou kom werk doen aan die kerkkantoor En hy hoor toe waar die twee leraars met mekaar praat oor wat die beste posisie vir gebed is. Bedoelende, moet jy nou sit, moet jy staan, moet jy nou lê, moet jy kniel? Wat is nou die beste posisie om werklik nou God se hart te raak? In die elektriese ent, ek toe nou na hierdie debat sit en luister, kom hy toe by en hy sê: "Jong, die beste posisie van gebed was die een waar ek daar in Nepal gehang het en uh, daar was 'n kragprobleem en ek was geskok." en uh, my uitroep na die Here was die beste posisie van gebed. En nou, daar is ek sê daarvan, nee, dat daar is nie eintlik 'n posisie wat voorrang geniet as dat ek in alle eerlikheid my hart uh, naak nê nee, dat jy sonder enige voorbaak na die Here toe kom nes jy is. En ons sien iets daarvan in Jesus van hoe hy hierdie verskillende mense, die Samaritane en so voort, maar ek gaan meer bietjie daaroor sê later. Dan sien ons uh, dis moeilik in die Nuwe Testament om genoeg skrif te kry omtrent lofprysings. Ons sien in die Pasgaalmaaltyd word daar gesing die Halal wat bekend is as die Psalm 114 en 118 nota dat daar lof gesing het het hulle uitgegaan in die olyfberg toe. So daar sien ons ook iets van lofprysing in daardie tyd maar nou moet jy dit in konteks staan. Onthou na Jesus Uh, beweeg die die herlewing die Jesus beweging oop en so met Paulus se sending reis en ook Petrus en 'n sekere sin en Johannes en van die ander kerkvaders wat begin kerke plant het in plekke soos Galasie en Galasie sal julle onthou is die plek van Ablex en Estrix uh, die Gools en 'n rowe mannes pagans nee want hulle het niks met die Joodse geloof uit te wyn nie hulle ken nie Dawid se psalms nie besnydenis die tempeldiens en offers en al die goed hulle weet niks hiervan nie Hulle het gehoor van hierdie persoon Jesus Christus wat sy lewe gee het vir hulle sonde. En gaan lees Galasiërs waar Paulus vir hierdie Gaul skryf en sê julle dan die vryheid ontvang, die tekens en wonderwerke wat ek onder julle verreg deur die, die Gees. Hoekom wil julle nou die wet onderhou en dit het gebeur omdat daartoe 'n paar Wettyse Joodse Christene gekom het na Galasie en hulle laat dit toe. En toe hierdie gelowiges wou oortuig om meer die Joodse rituele aan te neem, onder andere om besnyd te word. En dis uiteindelik die hele agtergrond rondom Galasiërs. Maar hoekom ek hieroor wil praat? As julle nou gedink het dat vandag is daar 'n stryd tussen die ou liedjies sing en nuwe liedjies sing en gesange boeke en wat is nou die mees populiere liedjies? Omdat in daardie tyd was die Jode 'n baie klein groepering geweest. Die Romeine en al die verskillende taalgroeperinge, kultuurgroeperinge van daardie dag het hulle eie etnise musiek gehad wat volgens in hulle eie kultuur gesing was en hulle eie musiekinstrumente. En skielik met die Jesusbeweging, nou hoe sou ons dan nou gemaak het? Sou daar's nie gesange boeke geweest en transparant masjiene en projektorskerms wat vir mense die woorde geleer het nie. So ons moet bietjie onsself in daai wêreld gaan sien om te verstaan wat ware aanbidding is en ek gaan iets daarvan vanaand uit oopbreek. Nou ja, dan sien ons verder want ek is nog net in die heel eerste hoofstuk waar hy dan in Matteus 26 raadpleeg lees ons van hulle dit lofsang gesing en dan sê net so maar die woord. Dit is net lekker stukkie Lukas 10:21 wat sê Jesus het uitgejubel en dan sê ek prys U Vader Here van hemel en aarde dat U hierdie dinge vir slim geleerde mense verberg het en dit aan eenvoudiges bekend gemaak het. Ja Vader, so was dit U genadige bedoeling. Nou die woord wat hier gebruik word van jubel, wat het die Here hier gedoen is die woordjie egallio En uh, dit beteken in Engels, ek kan dit ek kan dit nie in Afrikaans lekker vertaal nie, to exult, to leap for joy, to show one's joy by leaping and skipping, <laughs> denoting excessive or ecstatic joy and delight. Nou die feit, julle net hierdie prentjie, dat Jesus so buitensporig soos 'n kind kon spring, soos wat ons maak by 'n rugbywedstryd as iemand het drie gedruk in die finale paar minute van die wedstryd. Daai absolute uitgelate spring in die lig en die Here loof en prys en jy kan nou dink dat die uh, evangeliese skrywers wat nou so om, om en by 20 30 jaar na die die gewese gebeurtenisse dit nou moes neerpen dat hierdie Oomblik baie onthou was. Mense het onthou wat Jesus hier gedoen het en hoe dit 'n indruk op hulle moes gemaak het dat Jesus so spontaan die Here kon loof, so kindelik die Here kon loof en prys. So dit is vir my baie baie mooi. Matteus 23:5 sê natuurlik waar Jesus ook waarskei teen hierdie sogenaande gefeynsde aanbidding, hierdie godsdienstige aanbidding vroue se hulle bind gebedsbande om julle kop, julle hang tossels ensewees julle doen hierdie sogenaamde aanbidding, maar ek het nie 'n behoede in nie want julle hart is nie in dit nie. Ja, so ons sien daai waarheid. Ons gaan ook bietjie later meer klem op dit lê. Dan nog 'n Nuwe Testament vers wat jy kan gaan soek daar in 1 Korintiërs 3 wat praat van die tempel van die Heilige Gees. Jesaja 66 vers 1 wys ook op die lofprysing wat God wa regtig virlang. Dit is nie ons geboue en die rituele en onthou net veral die het nou nou gesê die Gereformeerde Kerk wat so al 'n antibeweging teen die Katolieke Kerk daai tyd was. En in die katolieke kerk is daar baie weet jy julle van goed wat jy moet waai en uh, heilige simbole wat hom mee goed moet doen en hierdie simboliese verstaan van goed en des dis, dis wonderlik as sekerre plek daarvoor. Maar die die uh, reformatiste daai tyd Luther, Calvin, Knox en sovoorts, Zwingli wou teruggekom het na wat wat is God se hart regtig? En dit daar's 'n stuk waarheid hier in wat is die aanbidding wat God verlang verlang. En dan wil ek dit sê gehoorsaamheid. Absolute gehoorsaamheid aan dit wat die Here sê. Dit wat hy deur die gees lei en jy sal natuurlik verder daarin ook sien. So jou werk, jou lewe, jou alles wat ek in die begin gesê het, die offer van jou hele lewe. Is dit eintlik die die lofprysing wat God verlang? Hoekom? want God het nie ons lofprysings nodig nie. Die Here sit nie in die hemel en sê loof my. Jy weet, loof en prys my. Nee, hy hy het nie ons lofprysings nodig nie. Inteendeel, lofprysing, alhoewel ons die Here loof en hom groot maak, hy kan nie groter gemaak word nie. Uh snaaks dat ons sulke woorde sal gebruik. Maar wat gebeur is dat wanneer ons hom loof, vir onder ons bewustheid van God en hy word groter in ons bewustheid en verstaan en begrip van wie hy werklik is. En daarom is lofprysing eintlik in 'n sekere sin vir ons alhoewel dit God gerig moet wees. En dis hierdie gedagte dat ons dan God verheerlik. Dit wat hom verheerlik deur lofprysing. En laat ek dit nou maar hardop en net sommer vir die rekord vanaand sê. Daar seker niks wat meer skande aan die Here bring is dit ons in die kerk so genoem ons hande wil opsteek en ons wil dans en ons wil die Here daar kom loof en prys met ekspressiewe lofprysing maar ons dade in terme van ons werk en hoe ons ons werk doen en die tipe werk wat ons verrig en die gehalte van die goed wat ons skep is is nie in lyn nie so daarom hierdie fokus vanaand om te sê ja die Here soek ons lofprysing as 'n leefwyse in alles wat ons doen Nou, terdeels sal ons sien in hierdie gedagte Jesus kies 90% van sy lewe was werk. So as ons sê Jesus was 'n aanbidder, wel 90% van sy hele lewenstyd op aarde, 33 jaar, 30 jaar daarvan het hy gewerk. So sy werk en hoe hy werk, dit moes die Here geloof en prys het. Daar moes eweendit gewees het. En dink net daaraan dat Jesus aan sy aardse ouers gehoorsaam was vir die volle tydperk van 30 nê nee, dan stap jy tot volkome en volwassenheid in en Jesus het aan sy aardse ouers gehoorsaam gewees tot hierdie punt Dis mak waardig om dit net kan raak sien Nou verder sien ons dat hy sê ook in Matteus 5 laat so jou lig so skyn met ander laat jou hele lewe jou werk jou praat jou doen laat dit die Here verheerlik Die idee dat Werf en boding is kom natuurlik ook van die Hebreëse woord. Ehm um, jy kan dit sien abad en daai woordjie wat praat van 'n tuin te bewerk, daai bewerk die tuin is dieselfde woord. Shamar wat en kom van dieselfde kernwoord af om die Here te loof en prys en wat ook in die tempeldiens, die werk wat in die tempel gedoen word, is dieselfde begrip of dieselfde kernwoord. So of ons dan vir die Here werk in die gemeente, die kerk, baie mense sal natuurlik dit al hierdie stelling gehoor maar my mense jy is alsvyf besig te hou nie met die Here nie. En daar is 'n sekere waarheid mos nou dat ons kan godsdienstige klompe rituele doen en en dit nie vir die Here doen nie. Maar jy lês dan nou dis om na nou die pot musit op 'n groot manier. Ek meen dan beteken dit Valmis is ie besig, maar as jou hart tog tot goed gerig is en dis is wat uh, brother Lawrence ons kom leer, dit is dat jy's bewus van God in jou werk. So as hy nou die vloere geskrob het en en dink nou ge op sy knieë hier skrob jy die vloere. Dan het hy skielik net begin sien maar hy terwyl ek nou in die vloer skrob is, hierdie ook 'n lofprysing beweging. En ek doen dit met dankbaarheid. En dankie Here vir hande, dankie vir energie en dankie dat ek hier kan loof en prys en dankie dat die mense tot op hierdie vloer gaan loop, gaan bewus word van u teenwoordigheid. Kan jy lees dat uiteindelik wil die Here hê dat sommer net die gewone werk wat ons doen en wat ons mee elke dag mee besig is, ook deel van ons lofprysing kan wees? nou verder sien ons dat die Here natuurlik ook in die meeste mos nou geseën word en ek het 'n hele klomp skrifte hier voor is dat dit gaan oor groei en net soos wat 'n boer geniet wanneer hy iets geplant het om die groei te sien van sy handewerk jong daar is hom seker niks groter satisfaksie om blom nuwe plante of blomme te saai en en dan die sien hoe hulle nou groei en hoe hulle vermeerder en net so daai groei van God se skepping die vermeerdering daarvan verheerlik die Here net so ons vermeerdering wat ons vermeerder veral in siele disipel maak hoe ons sy boodskap uitdra aan meer mense daai vermeerdering bring natuurlik die Here eer want is besig met sy werk ons sien daai hele gedagte jy kan deur daai hele stukkie nog verder lees wat praat van van net hoe die hoe ons deur vermeerdering die Here loof en aanbid en hom prys en dit daar beha is in ons in ons produktiwiteit net dit wat jy skep dit wat jy mee woeker dit wat jy gaan maak en dat dit die Here verheerlik. Maar dan kom ek 'n bietjie by 'n praktiese ding sommer net oor werk. Maar ons kan tog jong deesdae vir al in ons klimaat in Suid-Afrika kan ons groeperingstellings maak oor sien nou maar swart mense is vuil en lui en bruin mense so en so en wit mense so en ons maak al van die stellings van mekaar en dan gebruik ek 'n voorbeeld van die Mercedes-Benz fabriek in Port Elizabeth wat baie hoë 'n Duitse standaard weet uh, kwaliteit hoë motors vervaardig en die meeste van die mense wat daar werk is swart. Uh dit bring my daarby mee dat hier 'n stelsel is wat hierdie mense tot produktiwiteit gelei het. Met ander woorde, se manier hoe daar monitering gedoen word, hoe produktiwiteit gemeet word, hoe opleiding gedoen word, wat hierdie mense uiteindelik gemaak help het om uitstekende motors te veroorsaak. Nou hierdie is 'n groot punt en in, in ons think tanks waar ek betek, baie ketj sit en gesels, ons baie oor oor wat ons noem sistemiese korrupsie of sistemiese armoede. Met ander woorde, die net die stelsel, hoe ons werk, die kultuur van hoe ons werk die uh, gesondheid waarmee ons goed doen en die stelsels hoe dit gemeet en gemonitor word is baietydig so ar, ar, of of weet oud uh um, ag gou is en die Here wil ons met innoveerend kan wees dat ons kan skepend werk ook in die sisteme waartoe ons werk. Dink maar net aan die skepping, is 'n baie goeie ekologiese stelsel, is 'n stelsel wat deur die eeue nog steeds 'n groei en lewe en vermeerdering gee. So die stelsels waarna eintlik het ons oor rutines gepraat, daai goed wat ons gepraat oor daagliks, is ons settend belangrik want dis die sistemiese so goed wat uiteindelik ook deel het aan die produktiwiteit en wat ons uiteindelik skep. Nou, ja, dis dalk so 'n bietjie van die punt af van aanbidding Maar dit is definitief relevant. Nou as ons verder gaan kyk, God soek geloof as aanbidding. Nou dis belangrik want Hebreërs 11 vers 6 sê dat as 'n ding nie uit geloof is nie, baag dit nie die ewe nie. So daai is 'n belangrike stelling. So met ander woorde Ons ja, en dis dalk die probleem wat ons dalk met lofprysing en veral ek wat in die Pinksterkerk groot geword het, dit geken, dat sê nou maar jy weet die handeklappies, dis soos ons nou genoem was, die handieklappies, het uh het net lekker hande geklap. Maar ons het hande geklap vir die ritme. <laughs> ons het hande geklap om dit almal te doen. Deesdae klap ons net minder hande in 'n kerk. En ons het net dalk daai gewoonte nou afgeleer. Maar die punt is, het geklap, die jy het hande geklap, daar was nie geloof daagte nie. Hier sou jy hulle sien Hoe ek net hierdie stelling maak hoe kragtig lofprysings is. En nou praat ek van ekspressiewe lofprysings. Hande klap, dans, jou hande opsteek, kniel ensvoorts. Wanneer jy dit juis doen, wanneer dit met jou sleg gaan. Dit is 'n geloofsdaad. Dis nie maar net vir die lekker kry nie. Maar wanneer jy Diere krises gaan, direk donker gaan. Julle en jy steek jou hande in die lig, in die openbaar op en jy loof die Here en jy gloof dat God voorsien, dan word jou hande opsteek. 'n Geloofsdaad, a geloofsfocus. Dit is nie maar net 'n beweging, 'n lukrake beweging met geen betekenis nie. Net soos wanneer ek nou praat en my hande te veel beweeg. Lewele mos nou spreek en sê jou hande stil dat wanneer jy praat, moet jou hande tog iets bedoel. Jy moet jy moet as jy jou hande gebruik, hulle dan nou 'n be betekenis agter dit hê. En dit is nie 'n goeie manier van public speaking kommunikasie. Maar net so wanneer ons met mekaar kommunikeer, moet daar 'n betekenis, daar moet sin hê, daar moet there must be intent behind the move. En dis wat geloof is is wanneer ons ritmies begin hande klap om iets te sê van ons wil in die ritme van God se gees en die ritme van sy hartklop kom en dis 'n intentional fokus om in lyn te wees met die Heilige Gees dan raak ons lofprysings gefokus soos 'n laaste straal wat wat gefokus is net so is dit nie net los bewegings nie is nie maar net volksdansies of line dancing nie dis bewegings wat beweging het of wat purpose het. Nou ek uh, het nie die die, die doel as dalk 'n hele boekie vir nodig maar die van julle wat in Hawesteel al gekom het sal weet dat ons dans tydens ons lofprysing, maar dis nie, nie dans nie, dis meer miskien bewegings en wat ons daardie probeer doen is dat wanneer ons sing en die woorde sing, Here ek kniel voor U. Nou hoekom kniel ek dan nie? <laughs> as ek sing, kom alle volke klap die hande, hoekom klap ek die hande nie? As ek sê Here ek So we surrender ourselves en ons gee onsself. Hoekom lig ek nie my hande op nie? So om gees om die Here te aanbid waar jy met die die Here dien met jou hele hart, siel, krag en verstand impliseer dat jou hele menswees, jou fisiese liggaam, jou gedagtes, jou emosies, jou denke, alles gesentreer is en gefokus is op lofprysing. Nou, hulle ons het gepraat in die hoofstuk oor doelgerigtheid hoe Jesus wat hy gedink het wat hy gesê het en wat hy gedoen het uiteindelik een absolute een beweging was daar was nie 'n konflik of 'n paradoks in wat hy gedoen het nie nou net so in lofprysing raak lofprys en baie baie kragtig wanneer ek dit in lyn doen met anderwoorde wat ek oorsing waarop ek fokus die geloof wat ek gebruik saam met my bewegings het uiteindelik betekenis daar's geloof daagter so my so kant aantekening wanneer ons oor lofprys en praat en vir oor die 20 jaar waar ons al kampe en lofprys en dae aangebied het om mense te leer en te help is dit vir my altyd verstommend wanneer mense na my toe kom en sê sy Ons sien hier die goed in die Bybel. Ons gaan kyk het ge al die verse wat ek het. Handlike klap en juig en sang en op jy aangesig lê en kniel in neerbied. Uh, al hierdie verskillende bewegings. Maar godsdienst ken dit nie. Hulle dit jy kan 30, 40 jaar in die kerk wees en jy het dit nog nooit gesien nie. Dan dink ek wat se Bybel het jy gelees? en ons het sief van dat wanneer jy met 'n lewende God te doen het. Wanneer gaan kyk maar net wanneer Moses God ontmoet het, val hy op sy aangesig voor die Here neer. Wanneer die Here 'n werklikheid vir mense geword het, was daar spontane emosies, spontane expressions of praise wat spontaan en natuurlik gevolg het. Goeie voorbeeld hiervan is dan tydlik toe Jesus in die stad ingang en hulle die hosanna takke voor hom begin neergooi of die palm takke voor hom begin neergooi en sê hosanna God in die hoogste en hom begin loof en prys het en dit was so 'n uh, 'n uh, uh, paradoks dan dalk 'n woord maar 'n antiteese dit was 'n teenoorgestelde van wat die volk of dan die Jode in die tempel voorberei het want dit was pasga tyd soos 'n bepaalde tyd daar's bepaalde programme gewees en natuurlik nou liedjies en lofsang en offers wat gebring word word in die lamme wat geslag moet word ensovoorts. En al hierdie rituele wat beplan is en uitgewerk is, staan in kontras met hierdie mense wat somme op pad na die tempel toe die Here begin loof en prys en sy lof begin besing. En dan dink ek weer terug moet ek nou nou gesê het aan hoe dink jy sou jy al hierdie pagans, onder andere die Guls, die Abeleks en Astrix manne, hoe sou jy hulle gekry het om God te loof en prys met met uh, nou is 'n Joodse lied gaan leer en ken of 'n kultuur wat hulle nie vreem moet vir hulle vreemd is. Onthou Joodse musiek het sy eie ook klank en taal en manier gehad en weet hier's 'n nuwe taal, net nou, onthou se Griekse taal. Hierdie ouens het weer 'n ander taal gepraat en ander forme van musiek gehad. So daar is iets daarvan om die Here spontaan vanuit jou expression of praise die Here te loof en prys. Ja, dit is amazing. 'n Lekker een wat julle dalk nie weet nie is die antifonie. Uh dit baie mense ken dit nie, maar dit die Bybel is volop daarvan en ek gee die teksverse daarvoor in Psalm 107 en 136 en dit was die idee van die musiekleier onthou daai tyd het was daar nie woorde of woorde was nie neergeskryf nie. So die primêre manier hoe jy mense 'n nuwe lied sou leer is die voorsanger sou dit lied sing en dan ekho weerklank die mense agterna. So dit is soos 'n Here ek loof U, Here ek loof U. Lord we praise you, Lord we praise you. En nou basically die antifonie van wat wat daar geweer klink is of geëkoos. Dit was 'n baie pertinente manier van hoe lofprysing in die Bybelse tyd gebeur het. Nog 'n manier wat jy ook sal raak lees wat daalme vandag van herinner het is dat baie keer sou jy lees in die boek Psalms uh, hierdie woorde op die deentjie van en dit is tipies wat wat Wesley gedoen het was om bekende volksliedjies te gebruik wat almal sou die melodie geken het en dan het nuwe woorde aan die bekende deentjies sou bygevoeg het en dit was natuurlik ook 'n populêre manier van hoe om die Here te loof en prys Nou, as jy verder gaan die aanbidding en lofprysing offers wat mense bring wat nie vir God aanneemlik is nie. Nou jy lê kan ek gaan nie vanaand so baie tyd hier aan spandeer nie. Ek letterlik hanteer net die teksverse want hierdie teksverse spreek so van self. Kayan wat sy aangesig geval het, nee, hy het nou 'n offer vir die Here gebring en hy weet nie sy offer aanvaar nie. Hoekom? typies hy het nie dit in die geloof gedoen het was nie 'n geloofsgehoorsaamheid gedoen het was 'n eh uh, Here ek wil jou bring wat ek kan doen dit is vir ek gaan vir jou wys wat ek alles kan vermag het wat ek alles verbou het en dit aan die lewe te bring en hy het nie daai geloof aanvaar nie nou ja dit was nie die einde van die storie nie die Here wou hom daar geleer het maar hy gaan vermoor sy broers gevolg van daai wie vra wat hy gevoel het. Amos praat daarvan waar hy sê julle bring julle julle offers, julle spog gerus oor julle openlike offers, maar ek wil dit nie hê nie. Hoekom? En dis julle kan die hele ding o Amos gaan lees. Want daar's 'n verbreeking, 'n disassosiasie is nou groot Afrikaanse woord van dit wat julle kom sê en dit wat julle hier doen praat jy met mekaar nie hoe jy hulle die armes behandel hoe jy mense misbruik hoe jy onregverdige wins maak ensvoorts hierdie hierdie manier van aanbidding van hoe jy werk en leef doen en nou wil jy kom offers bring hè kyk dwaas deur dit die, die, die jeuse sien dit alkyesaja ook 'n baie uh, mooi een Jesaja 1:11 wat praat van ek is, ek is sat vir julle brandoffers en lamme offers en alles wat hy daar van sê en hy sê julle hoor nie julle hande is met bloed bevlek julle bid maar julle maak julle oë toe vir die nood om julle en jy het dis skrifte wat ons vandag weer moet lees ons wat selfs sogenaam charismaties is en wat die Here loof en prys en maklik vir 'n uur lank kan kom staan in die Here loof en prys in 'n kerk wonderliks fantasties maar sien jy die nood raak in die week wat doen jy om te in daai nood? Wat doen jy oor oor hoe jy met die mensdom om jou leef en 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 die uitleef van wie jy in Christus Jesus is? Jesaja praat van die fluitete die tambore, die ene en daar baie duidelike uh, ekspressiewe lofprysing en dan sê die Here, maar ek neem nie eens netiese nie daarin want die dade weer so jy kan daai gaan gaan sien. Die hoogste vorm van aanbidding is ons geloofsvertroue in God. Nou onderstreep daai lynkie, highlight hom en bê hom. Nou moet ek jy moet mooi luister. Wat is afgode? Afgode is niks anders as dinge, mense, gewoontes, rituele wat God vervang. Ons plaas dus eerder ons vertroue 'n metode, 'n ritueel en 'n gewoonte in drank of twalms of 'n uh, in 'n persoon of in 'n kerk of in 'n leier of in geld of in 'n werk of wat ook al. Ons sit ons vertroue vir well-being, ons vertroue vir vrede, ons vertroue vir welstand. Al hierdie goeder sit ons ons vertroue in iets anders as net die Here. En dis uiteindelik waaroor lofprysing gaan. Is dat God soek ons hearts vertroue dat ons soos se die eerste offer wat gebring is natuurlik Kain en Abel. Abel het niks anders te gehad as om die offer te bring van die skaap wat hy ges, wat hy geslag het en dis nie baie werk vervag nie. Hy het nie iets gedoen om dit te vermag nie. Dit is 'n geloofsoffer om net die Here te vertrou. En iets in daai geloofsoffer van vertroue het die Here dit aanneemlik gevind. Dis nie die prestasies wat jy bring nie maar of jy die Here kan vertrou met jou hele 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 lewe. If God is truly your source. That's what it's all about. Nou ja, verder eh uh, die twee heidene, <laughs> dis interessant. Die twee skrifte in die hele Bybel wat gepraat word van die groot geloof was albei heidene was nie Jode nie een was 'n Romeinse offisier en die ander was 'n Kanaanitiese vrou en in beide gevalle het die Here gesê joo sukkel geloof het hy nog nie gesien nie hoekom dit was faith in dit was hy kinderlike geloof in die geval van die Kanaanitiese vrou was sy so half ontheule toe ek gepraat Jesus hier morsin sy het so half met die Here grappie gemaak en nie offended geweest het hy fasie maar ek het nie vir julle gekom nie en sy het in haar geloofsvertroue die Here vertrou kennelik vertrou. So daai amper voorbarigheid en iets daarvan het die Here wel gesien en gesê, "Sjoe, sulke geloof het hy nog nie gesien nie en dan beweeg dit sy hart." Nou julle dis merkwaardig. Dink dit gou vir 'n oomblik. Jesus het gesê, "Nee, hy gaan nie die offer, die die wonderwerk verrig nie. Hy kom nie vir julle gekom nie." En die Here of deur of deur haar geloof draai sy die Here se besluit. Shoo. God kan beweeg by ons vryf. Nou dis 'n gevaarlike stelling. Dit beteken nie ons het 'n hefboom op God deur ons geloof en ons kan God manipuleer deur ons geloof nie. Maar ja, die Here word deur ons geloof beweeg. Hy het 'n behag daarin in vir al die kwaliteit van ons geloof. Soos Daniel se vriende wat gesê het, ons gaan nie buig nie. Die Here gaan ons red, maar sê ons nie gaan red nie, ons gaan nog steeds nie buig nie. Daai daai geloof is die geloof wat die Here raak sien. Ja, oorwekte liefde. Uh dis belangrik dat ons dit hier sê want onthou God soek jou hart. Hy word nie ge geflous met jou aansien en aansit nie. Hy kyk reguit na jou hart en sentaal sal daar ook kan verseker praat oor die rigting van jou hart. Jy kan mos gou geag te kom. Of iemand s'n hart van jou af weggedraai het en of jy nog steeds daai uitverkoopte hart het vir jou vrou, jou man, jou kinders en en vir die kerk, vir die Here en sovoort. so voort. So daar's iets daarvan van 'n dubbelhart en 'n hart wat op die Here ingestel is. Jy moet die Here lief hê met jou hele hart, siel, krag en verstand. Nou die eenvoudige waarheid hieroor is. Iemand wat liefhet, is boots en al in. Dis wat liefde per definisie doen. Eenval die tekens dat daar nie liefde te sprake is nie is wanneer ek nou hierdie sogenaamde ek moet nou besluit of ek dit wil doen. Uh of ek doen dit maar omdat ek dit moet doen. Dit sê eintlik maar net jy sê liefie. Daar kom liefde. En hieruit is daar iets ook van die Here se hart. En wie wil ek veral die Maria storie uithaal? Hierdie vrou. Ja, onthou vir haar om byvoorbeeld by Jesus se voete te kom sit. Dit is 'n baie mooi storie. Want omtrent daai tyd was daar hierdie hele idee met disippels en rabbies het hulle eie disippels gehad. Dit was nie vreemd nie in volgelinge. So Jesus het sy groep volgelinge en eintlik wanneer hy sy dan nou as vrou haarself kom deel maak as een van Jesus se volgelinge, kan jy net dink hoe 'n paar ouens se oë gereg het sê sy vrou en Martha se opmerking maar sy moes eers gewerk het en my kom help het in die kombuis maar sy het eers gekies om by jou 'n jou voete, jy weet, 'n dissippel, 'n volgeling van Jesus te wees. Sy het 'n plekjie in die huis, dis 'n rol, dis 'n funksie. Maar sy het kies om 'n volgeling van Jesus te wees. So iets hiervan van 'n hartskommitment. Jyle 'n hartskommitment wat sê ek gaan die Here dien. Ek kan nie die Here dien met julle hart. Vir my man of die Here om te dien, vrou, maakie saak nie. Ek kan nie die Here dien. Uh ons ons so baie keer verskonings omdat ons gesin nie die Here dien of my man of my vrou nie die Here dien nie. Nou hou ek maar bietjie terug. Nou, nou, nou. Let go. Jy kan nie jou aanbidding terug hou nie. Net dink aan haar skryf wat sê, dan sal die klippe uitroep. Jy en ons gaan die Here loof en prys en met ons hele hart dit doen. Ontbid hom in gees en waarheid. Ons sê dit belangrik om dit sê want God is gees So dit gaan nie oor die plek, die posisie, die ritueel. Dit gaan nie daaroor nie. Nou dan mis jy dit want dan kyk jy na fisiese dinge. Jy's besig om te kyk na die heiligheid van 'n plek, die heiligheid van 'n boom of die heiligheid van nee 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 God is heilig en sy teenwoordigheid is heilig. En die Here kom die heeltyd deur die hele narratief van die Bybel wanneer hy byvoorbeeld aan uh, uh, Moses verskyn. Ek dink al dit is Abraham wat by die besinpos was. Maar Moses wat in die veld skape oppas en dan skielik die volgende beginne gewone bos in die veld brand. En dan nie 'n heilige tempel nie, nie 'n heilige plek, niks fisies wat ons heilig maak het nie. Alledaagse plek word heilig omdat God se teenwoordigheid daar is. Ja, en dit is presies hoe die Here vandag nog wil werk. Ons so baie keer plekke heilig maak omdat ons dit as heilig beskou. Dink aan mense wat in 'n kerkgebou instap en dan skielik voel, o, oh, nou is ons op heilige grond. Jy mis dit. Jy mis dit regtig want dit gaan nie oor jou sentiment wat jy aan 'n fisiese gebou en plek gee. Maar God 포es nie 'n plek vasgevang nie. Hy wil jou ontmoet en hy wil die plek waar jy is heilig maak wanneer sy teenwoordigheid daar is en gedemonstreer word. Joh, julle is so 'n groot stelling. So, om God in Gees te aanbid en dan waarheid. Waarheid beteken sonderge feinstyd. Dis daai van ek sien God. I see with the eyes of faith. Gaan dit so maklik sien wanneer mense byvoorbeeld die eerste keer gevul word met die Heilige Gees en die Here hulle fisiese werklikheid raak. Hoe maklik hulle spontaan die Here loof en prys. En wanneer ek gewoonlik ook praat oor die dop in die Heilige Gees, jy kan dit in handelinge gaan lees dat om die Here spontane lof en prys was elke keer gepaard gaan met die staal gespraak. So ons kyk altyd na tale praat, maar daar was ook altyd en hulle die Here begin loof en prys. 'n Spontane lofprysing het gebeur. Hoekom? Want jou gees is o gaan oop en jy sien God, jy beleef hom, jy ervaar hom, hy's vir jou 'n verwirklikheid. En dis wat ons nou altyd spot. So Cape Towne, 'n bietjie Christeneesie, die ouse oë oop gegaan, die ligte het aangegaan. Godes gees en ons moet hom na gees ken. So dis wat ons hier van praat. As uiteindelik wil die Here vir ons die boom van die lewe wat spreek woordelik is van die geeslewe, die geeswêreld waarvan tale en profesie en die gawes van die gees alles is goed wat nie uit my intellek kom nie, maar uit uit my gees kom. Nou dis interessant dat die, die Bybel hier ook praat van ons sing van geestelike liedere, hy praat van hom in die gees te bid. Uh, al hierdie goed wat ons in die gees doen. En eintlik wat ons net daardeur sê is dat wanneer jy met jou verstand sê net maar gebed uitwerk. Al jy gaan met moeite na die perfekte woorde kies en dan gaan jy dalk nou 'n bladsy of so 'n pragtige gebed getik hê. En as jy bid, as jy die blad klaar gebid het as jy sonder woorde. En dan? Soos bid goue uur lank, bid 2 ure lank, spandeer 'n dag in gebed, hoe gaan jy dit doen? So kan jy dit sê daar's 'n plek waar ons verstand gebrekkig is. Ons beste denke kan nie genoeg woorde of lofprysing of gebede selfs bid as dit nie uit die gees kom nie en dan is daar mense wat ehm uh, sal getuig dat wanneer ons vervul word met die Heilige Gees en die Heilige Gees deur ons bid kan jy nuwe liede sing jy kan woorde sing woorde bid wat jy nie kon uitgedink het nie en skielik is 'n uur gou verby en dit is asof hy die woorde in jou plaas voor jy nog dink wat om te sê plaas hy die woord jy luister later terug na wat jy bid of wat jy sing want jy kon dit nie uitgedink het nie dit kom uit jou gees uit en dit eintlik spreek ook nou van die tempel die mens die siel die gees die vleesie hoe 'n liggaam en dan die uh, die liggaam siel en gees en die gees die allerheiligste die voorrangsel wat geskeur is en dan met Pinksterdag weet ons met Jesus se kruisiging skeur die voorrangsel en God se gees uh wat uh wat vreelik hy vul ons met die Heilige Gees en uit sy gees die heiligdom van my hart begin ek bid, begin ek sing, begin ek die Here beleef en ervaar. Al die gawes van die Gees is sy oorsprong is in die geesmens, die innerlike mens wat dit, daai innerlike geeslewe wat God vir ons oopgesluit het, die heiligdom van ons bestaan. Lofprysing begin die dag wanneer God vir jou 'n werklikheid word. Dit is net ek het dit net soveel keer wel gesien. Ouens stoei met my oor lofprysing totdat die Here vir hulle werklikheid word, dan loof hulle die Here die gesindheid waarmee ons aanbid is natuurlik ook belangrik want die woord gesindheid praat van reuk atmosfeer beteken jy jy praat oor die punt van summoning of the bad spirit. Uh as 'n tipe van 'n seuk nê, iemand het met 'n slegte gees ingekom en dit is baie keer 'n vuil gees of 'n of 'n letterlike sterk is net 'n wees nê. En dis iets wat wat gebeur met gesindheid. As wanneer ons die Here loof en prys, is ons gesindheid, ons gees waarmee ons dit doen, 'n gees van dankbaarheid, 'n gees van surrender. Um as ek dit so kan verduidelik. Ek het en omdat ons nou al vir baie jare lofprysing in die kerk doen. Ehm um, en ons het al dansleiers gehad en sangleiers en so aan. Jy kan dit net so vinnig agterkom wanneer iemand met senu maar selfgerigtheid sing gehoor te word om gesien te word jy sien daai gesindheid jy sien daai geheime motief of wanneer iemand so bietjie die aandag op hulle wil vestig in 'n liedjie om um, te hoe jong ek het nou so goed hierdie liedjie geoefen hoor gou en en dan daai bietjie van self daai eie ek wat jy net kan hoor en uit tog uh dis dan wanneer ons net by die plek weer van gebroukenheid kan kom en sê Here dis nie my aansien en my presisie en jy weet hoe hoe ek kan beïndruk nie. U e soek 'n gesindheid, 'n hartsgesindheid van opregtheid, eerlikheid van uh, sagtheid nê en jy sien dit. You see that spirit altitude wat wat die lofprysing meegepaart gaan. Dan sluit ek af uh lewende offer en dis waarmee ek begin het. Ek vermaan julle broeders by die omverminge van God dat julle julle liggame stel as 'n lewende heilige en van God welgevallige offer. Dit is julle redelike godsdienst. Maar jy dink hieroor nie. Jy loof die Here of jy dien die Here met jou hele lewe, jou hele alles. Behoef te noem. Daarom die idee om te sê dat daar so iets so 'n sondige Christen is, 'n oxymoron daar is nie so iets soos 'n sonder Christen dan is jy nie 'n Christen nie want om 'n Christen te wees weergebore te word 'n nuwe skepsel te wees veronderstel 'n transformasie jy's nie meer dieselfde mens nie so dis nie dat jy's nou iets en jy's nou nou iets anders en dan is dit mos nog nie as die Here jou lewe kom wederbaar het en kom nuut maak het is jou alles gees siel en liggaam syne So al men op daai een en ek gaan daarmee klaar maak so kom ons kyk ek hoop ek gaan nou ek kon net sien of ek julle comments nou gou hier gaan kan sien ja uh, ek sien hy reageer nous al talle te paar goed geskryf so kom ons kyk as jyle vir my kan kan deel somme van uh, lofprysings wat jy geskryf het dalk het jy dalket so 'n paar shinnetjies geskryf onthou ek het in die begin gevra uh dat die dat die lofprysings psalm nê nee, elkeen van julle met 'n psalm skryf so deel met my jou psalm ek sal dit graag sommer hier wil post of wil wys vir die ander ook so kom ons kyk ons het nog so 'n paar minute oor dis was 'n vinnige sessie vanaand Maar ek het ook so 'n paar skyfies wat ek net gou vir julle wil wys waarvan ek vroeër in die begin gepraat het. Kom ons hoor. Is daar van julle wat sommer net die Here wil loof en prys daar in 'n psalm en dit met ons wil deel? Regtig, as julle dit doen, dan uh, wil ek net gou hier 'n skerm opbring. OK, is so iemand daar? Julle al reg wie julle ietsie plaas? Ek kan net nou nog geskerm hier opbring want julle is nou 'n baie keer. Dis my coming blockie en nou nog nie heeltemal reg nie en dan kan ek nou nie sien of jy geleer het of nie. Ek het gou daai enetjie gou hier opbring dan kan ek net beter sien. En na no, sy. Alrite. Adelle, if you don't know, ek sien nou op bladsy 231 sê Adelle, maar kom ons kyk, is daar van julle wat wat 'n uh, psalm of so. Het jy dit dalk miskien al geskryf? Ek wil graag bietjie hoor wat wat het die Here al vir julle weet wat het hy wat wat kan jy uit jou hart uit vanaand sommer in die deel wat die Here al met jou gepraat het wat jy al geskryf het in in jou lofprysings na die Here toe. OK. Dan nie almal te gelyke tyd nie, maar kom ons gee julle kans. Dan nog iemand. Kom ons kyk. 1 kynne okay, nou, terwyl jy Kom ons kyk, is daar iemand wat daai ietsie geplaas het? Uh, ek sien nog iets nie. Kom, jy moet iets skryf. Psalms, gesange, kom aan. Dit wat in jou hart is, kom ons deel dit sodat ons so lekker en vanaand af te sluit. Uh, kom ons kyk. Nog iemand hè? Kom nou. Ooh, julle is doodstil vanaand. Kom ons dien die Here. Daar's hy. He. Kom. Net een ou wat ietsie wil sê. Sommige net jou jou lofprysing wil doen. Ek wil nou so ons doen dit online hè. Dit is nogal amazing om so online chat uh, sk uh skryf stukkie worship te sien. Alraight. Nou, hier is my skyfie. Ek wil gou net dit gou vir julle wys. Daar's hy. Hy het hy oopgemaak en OK, nou moet ek gou sien. Ehm. Um, ja, iemand ander word geskryf. Oh, het jy hulle geskryf? Hulle sê ek dink hy het gesend. Hulle sê. OK, hy oh, sê As jy dane oute wous op just start by giving thanks. Okay, hier's een. Kom ons kyk gou. Heilige Oppervader, genadevolle barmhartige Papa God, hoe asem. Awesem awesome benewend is u liefde. Wow, dis mooi gesê. En nou by my muis net kom na. Nou. Ai, sy goed so vasak. Ons net gou kykie. Laat ek kom gou hier weer probeer. O, as ek gou dan gou klaar lees. Ek sien julle sien dit, so julle behoort mekaar se se chatte vir oksin. O, as ek kom aksien. O, as ek daar's 'n ander ek het om na u by my. Heilige Aba Vader, genadevolle, barmhartige Pappa Goed, u ase benewend is u liefde, u liefde wat alle vrees verdryf. Uit en wordigheid vul my met vrede en krag en diepe eerbied vir u Almag buig ek neer in dankbaarheid en bring u al die eer vir u onverdienstelike goedheid en guns u wie my hart, verstand en liggaam aanraak met u ondersteunende geneesende hand in u alleen vertrou ek 'n vaste geloof dat geen ding by u onmoontlik is nie haleluja aw wow. dankie Ona dis wat ek wou gehoor het vanaand ehm um, the Benedictus so you are miraculous all miracle working father we love you with our entireness our being beginning and ending. So I praise you Lord for every blessing. Kom ons kyk as daar dalk nog enetjie. Ek refresh net gou hier by my. Ek sien dit is om 20 die laaste ene. Nou het ek net gou kyk of ek hier die beeld gou vir julle kan. Hey, ek het ek net sien. Ooh, ek dit doen. Nou sê Ehm. Um, vergewe my hy vir 'n oomblik. Ons het ek net kan sien. Nee, hy word nou nie hier opkom nie. So. Ek gaan groet. Ek dink op daai noot, ek het nou gesukkel. Ek wil gou jou 'n prentjie bygebring het, maar hy wil nou nie vanaand hier bykom nie. Dan is dit ook nou right ons sal vir julle op 'n ander manier dit wys. Dankie dat julle deel was. Dankie dat julle saam kon luister vanaand. Uh wat 'n ongelooflike saamwees. En kom ons doen dit sommer net nou terwyl ons afgaan van live af sit sommer 'n bietjie lekker lofpryse musiek aan daar waar jy is en kom ons loof die Here. Dit is net so lekker net when God's presence fills all in all. Kom ons loof die Here saam. Vader, ons aanbid U met alles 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 wat in ons is. Here, want U is waardig ons lof. Ons fokus ons hart, ons wese Ja, ons wil U aanbid met ons hele hart lewe, ons gehoorsaamheid ons doen, ons alles mag ons lewe vir 'n ewelbehaaglike weekwerk wees. Word verheerlikd vir ons in Jesus naam. Amen en amen. Dankie dat jy deel was die Here se rykste seën sal met jou. God bless you.